Het is wonderlijk om hier bij jullie te wees. Ik beschouw dit als een baie groot voorrecht. Ik is een relatieve nieuwkamer bij Kairos, omdat ik eigenlijk ongeveer zo 3 maanden geleden eerst werkelijk actief betrokken geraak het bij die Kairos netwerk. Ik is een mens en ik ga mijzelf net hierna so 'n bietjie net vertel van uit watter context kom ik en met watter bril en met watter lense ik naar al hierdie dinge kyk. Maar ik is een mens wat baie strategisch enerzijds probeer dink, anderzijds een mens wat absoluut dwars deur my lewe, en ik is nou so 2 maanden weg van 75, waarvoor ik ook diep dankbaar is voor zoveel gezondheid en zoveel kracht en genade wat ik steeds ontvang, maar bewust geraakt dat een mens een bepaalde taak en roeping heeft als een loyaal kritische mens. Of, zoals M.P. van Wyk Louw het op zo'n mooie manier gesê het, een van ons grootste schrijvers en denkers ook van alle tye, loyale verzet. Wat betekent, jy is deel van het opzet van een systeem, maar jy kan ook kritische afstand neem en gaan kyk, maar in termen van die normen wat jy aanlee, wat is die situatie en moet ons meer sout en moet hier meer lig en so meer op een saak dan ook gewerk word. In een ander opzicht is ek ook baie deel van hierdie deel van die wereld. My eerste vrou wat in een voetganger ongeluk in Pretoria so 20, 22 jaar geleden oorlede is, was een Wakkerstromer, so ek is een groot fan van Wakkerstroom. En my tweede vrou met wie ek ook baie gelukkig getrouwd is, is een Betaler van geboorte. So ek voel my so thuis by u en by julle. Ek is ook een ou wat glad nie gesteld is op titels nie, so daarom gaan ek ook van jy en julle praat en julle noem my asseblief Hoffie en nie Prof Hoffie nie. Dus kom ons begin deur te sê die krisis in die NG Kerk. Ek dink Dr. Johan het dit baie mooi na vore gebring, die worstelinge binnen die NG Kerk. Ek gaan dit nie herhaal nie. Tweedens, die hele kwestie van is daar ook een krisis met theologische opleiding. Dit gaan ek natuurlijk alles een klein beetje achtergrond gee by wyse van die PowerPoint. Ek het nog nie een mooie Afrikaanse term tegekom nie, ons moet regtig, miskien is daar al iets, maar gaan ek by wyse van die PowerPoints ook alles uitspel. Is daar een krisis? Hoe moet ons protesteer? Op wat een manier toe leer ons en protesteer ons? En dan, hoe moet het opgelos word? Ek is een mens wat hou van praat, maar ek hou ook van die daad. Ons kan nie ad infinitum tot in oneindigheid net praat en praat nie. Ons moet ook tot een bepaalde daad en keuses ook oorgaan. Kortliks net iets van myself na die tweede skuifie, asseblief, ek gaan nie eers met die rekenaar werk nie, maar net sommer so vraag dat hulle daar achter vir ons net aanskuif. Bo alles deur die genade van ons grote wonderlijke God, een kind van God, een kind van die Here. As jy op een dag ook by jou vrou se graf staan, as jy by die begrafenisondernemer een laaste soentjie op haar voorkop gaan gee, na sy 2-3 dagen gelede oorlede is, en daar geen rakke en geen ventersleepwaantjies is nie, waarin een klomp besittings en een klomp ander dinge ingepak word nie, as daar die kus in die graf wegsak, is daar niks anders wat oorblij as my verhouding tot my medemens, gevoed deur my verhouding tot God. Niks minder nie, niks meer nie. Dit is waar oor die lewe gaan.
En dit is waar oor die woord van God gaan, dit is waar oor die skepping gaan, die pad van verlossing en dan uiteindelijk ook ons leven van dankbaarheid. Wat is mijn agenda? Wat drijf ik in die leven? Ik sê dit gedurig vooral voor mijn vrouw. Ik heb geen ander agendapunten in die leven niet. Belangrijkheid van een goede positie te gehad, dit is voor mij niet belangrijk nie. Dit gaan voor mij oor koninkrijk en dan natuurlijk ook als bedienaar van die woord gaan dit voor mij ook oor die kerk van Jezus Christus. Derde punt, ek is een 21ste eeuwse kind van die reformatie. Ek is niet een 1838 of een 1938 of een T-model gereformeerde nie. Ek is in 2021 betrokken als deel van die gereformeerde traditie en ek is niet skaam om gereformeerd te wees nie. Want dit is een belangrijke en een groot en een duidelijke traditie in die hele wereldkerk. Die wereldgemeenschap van gereformeerde kerken verteenwoordig 80 miljoen christenen dwars oor die wereld. 21ste eeuwse kind van die reformatie. Ik vraag niet verskoning om te zeggen terug naar die woord niet. Terug naar God van die woord van God en die God van die woord niet. Ik vraag niet daarvoor verskoning niet. Ek het nou die dag sommer so een bietjie sociale golf saam met my swaar, my nieuwe swaar en een ander persoon gespeel. Een van hulle was een waarnemende rechter van die constitutionele hof en een ander een my swaar rechter in Pretoria van die Noord-Gautengse afdeling. En toe sê ons vir mekaar toe ons by die tiende putjie kom, want ons speel maar net 9, want dit is soms een rolbal en soms is het golf. Sê ons net vir mekaar, kan de mens jou voorstel, wat zou jylle taak gewees het? Een van die enigste arms wat nog functioneert van ons land. Wat zou jylle positie gewees het, as jylle nie een norm gehad het nie, namelijk die grondwet of die recht en die wette van een land nie? Wat wordt van die kerk van Jezus Christus, als sy wetboek, als die Bijbel niet meer een wetboek is nie. En dan niet in termen van oudtijdse benadering tot die skrif nie, die wetenskap leer vir ons baie dinge, maar dit bly die woord van God, soos prof Johan Heinz, wat my leermeester was en later my collega ook gesê het, dis die woord van God in mense taal en die mensese woorde oor God nie. Ek het die wereld, wie sê, voorreg gehad om dwars oor die wereld te kon reis. Toe ons nou hierheen ry, toe praat ek van collega's in België en Engeland, wat ook vir my geloofslewe, my theologische denken en ook my worsteling rondom Kairos en ook die stand wat in die NG Kerk tans aan die gang is, ook vir my baie wonderlike insigte gebied het. Ek is dus ontzettend lief vir die NG Kerk. Nie omdat dit die NG Kerk is nie, maar dit is veronderstel om die kerk van Jezus Christus te wees. Aan die einde van die dag liefdevol, versoenend, maar ook regheid. Ek is nie bang, ek het niks te verloor nie. Want die saak is tussen my en God en my en my medemens. Niks te verloor nie. En ek is dus liefdevol en versoenend. En ek het een stijl en een manier van met mense om te gaan in liefde, maar ook regheid te sê tot hiertoe nie verder nie. Dan beweeg ons net vinnig aan na die derde skuif, die identiteitskwestie. Kragtens die skrif is die identiteit wat ons behoort te hê, woord, sakramente en ook tug, en dit word verder uitgespel ook in die kerkorde. Die woord is ons grondwet. Ons kan nie anders nie. Sakramente nie so seer
die daad alleen nie, maar die wonderlijke boodschap daarachter van die teenwoordigheid van God, wat met tekens kom en vir ons bevestig sy pad van trou, oud-testamentiese trou en sy pad van liefde, wat hy teenoor ons betuig. Dit blyf my ook as voltydse bedienaar nie meer voltyds in die volsin van die woord nie, maar met volle predikantsbevoegdheid van die wonderlikste om die doop en die nagmaal te mag bedien. Dan kragtens die belydenis verder uitgespel, gereformeerd so saamgevat in die belydenisskrifte. Natuurlik is daar dalk 'n nuwe belydenis nodig, miskien iets in die 21ste eeuw, maar vir die huidige hou ons dus vas aan die drie gereformeerde belydenisse, die formuliere van enigheid, saam met die ekumeniese belydenisse. En dit alles word opgesom in ons kerkorde, wat naas die woord en die belydenisskrifte natuurlik ons technisch-juridische wetboek is, waarmee ons functioneer. Dit is wat in artikel 1 staan. En dan beweeg ons oor na die theorie en praktijk. Skrif, belydenis, identiteit. Ek is van oortuiging die NG Kerk is in 'n krisis wat skrif en belydenis identiteit aan betref. Die skrif, in alle respek teenoor my broers, kollega's, susters, in die kerkleiding, in die teologiese fakulteite waarvan ek 30 jaar deel was, die eerste 13 jaar by Unisa, laaste 17 jaar by Tikkies, 'n kwestie van die woord is nie meer sentraal nie. Ag, in die belydenisskrifte daar word oor dit gesê, ag, wat is dit? Is 'n oudtydse klomp gebrabbel. Ons bly nog 'n belydeniskerk in die gereformeerde tradisie in die 21ste eeuw, nie in 1650 of in 1517 of in die jaar 100 na Christus nie, maar in 2021. 'n ruimhuismentaliteit wat al sterker en sterker beginne loop. Ek kan dit nog so duidelik onthou hoe dat ek op 26 Oktober 2006 in 'n vergadering van die kuratorium wat oor ons as dosente toesig hou en al die dosente, waar drie van my broers wat eintlik inhoudelik met leerdwaling besig was, maar deur technikaliteite vrygespreek is, waar hulle dan sogenaamd terugverwelkom is in die fakulteit. Ek sien nie die ironie. Dwaal, en ek sê dit met pyn in my hart, dwaal leraars wat terugverwelkom word in die gesprek en die kuratorium, laat ek het ook reguit en eerlik sê, en ek sê hierdie goed in verskriklike liefde, maar ek kry hierdie mense verskriklik jammer, want hulle is mense wat gemanipuleer word deur vooraf kaukusprosesse, deur saam deel van die pelle en van die klub te wees. In alle respek het ek gesê, maar 26 Oktober 2006, as ons dit nie met mekaar eens is oor die fondament van die huis, wat weliswaar baie kamers het, then we've lost it. En wat intussen nou gebeur het, ons het nie meer 'n huis met 'n gemeenskaplike fondament nie, maar ons gooi netjies 'n lekker konversie oor alles en everything goes. Ek is 'n baie ruimdenkende mens, but when everything goes, nothing goes. Wanneer alles goed gepraat word, is daar geen perspektief meer op die goeie en die minder goeie nie. Situasie van vasgeloopheid, en soos ek net nou net verwys het ook na die ANC net vir 'n oomblik, is baie soos wat in die ANC aan die gang is met al die faksies en al die touwgetrekkery.
En het kan in die ANC ook niet baie langer aangaan soos het aangaan nie. Ek wil ook sê, in die NG Kerk kan het niet baie langer aangaan soos tans nie. Ons is in een situatie, en die synode het self gesê van vastgeloofdheid. Ons vind mekaar moeilik in skrif en belydenis. En weet jy wat? As die liberales oorneem en die bodem uit die evangelie uithaal en die bodem uit die kerk uithaal, gaan die kerk nie groei in die modesin van die woord, we are the boys and we are the girls nie. Die kerk gaan net al verder en verder achteruit gaan. Hierdie banke wat in hierdie môre so vol is, op een vrijdagochtend van mense wat saam met ons worstel en nie bezig is om radicalisme te bevorder nie, maar die pad van die woord te volg en die pad van verantwoordelikheid te volg. Hierdie banke gaan leeg en dol leeg is, wees, as die liberales eers oorgeneem het. Dan die kerk in internationale verband, die volgende skuifie, ek gaan nie lang daar oor stilstaan nie, ek wil by my tyd ongeveer bly, maar ons is deel van die een, die heilige, die algemene en die christelike kerk. En ons is deel van een groot lichaam van Christus, en ek het nie probleem met enige kerk wat in wese mag ook nie skaam en hoef nie skaam te wees vir ons gereformeerde traditie nie. Dis een van die tradities wat van die grootste theologische, maar ook kerkelike bydraes in die wereld en ook in die geskiedenis gelever het. En dan in termen van dwars oor die wereld, vinnig net na die volgende skuifie, net een of twee achtergrondsgoedjies, en dan kom ek by die opties op pad na die toekomst, waar broer Dominee Theo Danfoss gaan meer ook praktisch konkreet wees. Verskillende opties vir goeie theologie, wat is die beste met die oog op skrifgetrouwe theologie, en dan sonder om nou Latijn rond te gooi en so meer, maar net vir u te sê, en dit het ek ook by my broers en sisters in België en in Nederland en in Engeland ook geleer, fides coherens intellectum. En dit beteken basis eintlik geloof soek verstaan. Dit wil sê vanuit die geloof probeer ek in my theologie dinge verstaan en nie verstaan met jou kop alles te bedink en dan nou bietjie geloof te gaan soek nie. Dus die belangrike van goeie theologie. Theologische opleiding, die volgende skuifie, neutrale opleiding, ek was by Unisa vir 13 jaar, dis nie 'n kerkelike fakulteit nie. Daar het ons nie mense vir die bediening opgelei nie, hulle moes deur die kanale van hulle kerke, moes hulle hulle eie verdere kerkelike bywerking gaan doen. Kerkelike opleiding, Pretoria, Vrystaat, Stellenbosch, is wesentlik verskillend van Unisa, want dit is kerkelike opleiding. As ek daar met my studente bezig was, dan het ek enerzijds vir hulle iets van die wetenskap probeer vertel, maar het ek iets van die geloofsvormende dimensies aan hulle deurgegee. Beide deur die mond, maar ook met die hart, maar ook met die hand, maar ook met die voet. Geloofsvormend, hierdie spel tussen geloof en verstaan. Wat jy daar gee. Dus wetenskaplik geloofsvormend. En basis is daar dan nou voorsiening gemaakt vir algemene akademiese vorming en vir kerk eie opleiding. Maar broers en susters, vriende, kom ek wees ook maar reguit en eerlik. Gereformeerde theologie het maar op die derde en die vierde plek
al word het ontken, want al hierdie mense, en ek is nie een mens wat mense teenoor my opstel nie, ek wil in liefde na hulle gaan, maar ek het vir u baie bewyse as ek die geleentheid sou gehad het. Maar dit is nie meer die sentrale nie. Ek weet mos wat binne fakulteite aangaan, al is ek al lank al weg. Ek hou al my inligtingsbronne oop. Ek praat ook mos met studente. Ek het die laaste 3-4 dae weer met 'n student gepraat. Ek het 2 dae gelede met iemand aan wie ek baie naby is, wat een van die enigste stemme in een van die fakulteite, ek gaan hom nie nader identificeer nie, maar gesê, hulle albei gesê het, as ons nie, his master's voice vir die prof, weergee in die toets, of as ons durf opstaan in die klas en sê, maar prof, dit en dit, hoe ruim u dit met gereformeerde theologie, hoe ruim u dit met die belydenisskrif, hoe ruim u dit met die woord van God, dan word so 'n student geviktimiseer en geboelie. Ek self het in 2007 weggegaan by tikkies op 60-jarige ouderdom, 5 jaar se pensioenprys gegee. God dank dat ek daar weg is, ek was die enigste stem wat die guts gehad het, nie hou het myself so grand nie, maar deur die genade van God gesê het, so kan dit nie aangaan nie. Ek weet mos wat dit is om geboelie te word. Uiteindelik, as die boodskap net baie duidelik kom, ek wil vir u eerlik sê, en ek is 'n baie oop mens, en ek is 'n baie ruimdenkende mens, ek sal nie vandag my seun of my dogter na een van die 3 kerklike fakulteite stuur nie. Ek sê dit met pyn in my hart, maar dis die werklikheid vanweë die tipe van teologie en die tipe van opleiding vanweë baie redes, maar 'n mode mentaliteit van this is the way and we'll go this way, saam met die liberale strominge wêreldwyd, dan moet ons teologiese fakulteite maar sluit, woord van God oor my lig, lewe laat lig nie, then we've had it. En weet jy, ek het dit nog nie wetenskaplik uitgeklaar nie, maar COVID het gemaak dat mense, selfs ook onverskillige mense, baie groter erns gemaak het met God en met die woord van God. Ons is gestroop in baie opsigte van baie van al hierdie tierlantuintjies en basis het COVID onder andere by al die seer en die pyn daarvan vir ons teruggebring na God toe. Ons wil nie hier in die kerk geëntertain word nie. Ons wil nie hier 'n show bywoon nie. Ons wil die woord van God hoor en ons wil hier uitgaan en skynende ligte vir die koninkryk van die hemele wees, want op 'n dag soos my vrou gister met meneer E.W. de Klerk en ons almal, gaan ons in ons kiste lê of ons begrawe veras word, en dan is die vraag net, hoe was jou verhouding met die lewende God? Nie of jy 'n regter of 'n professor of 'n direkteur van maatskappye of die hoofuitvoerende ambtenaar van die en daarin nie. Hoe was jou verhouding met God en hoe was jou verhouding met jou medemens? Dus, dit is wat COVID onder andere gebring het. Back to basics ook. Uiteindelik is daar 'n worsteling, en ek kan vir u sê, ons is baie aktief met gesprekke besig oor waarheen vorentoe met teologiese opleiding. Ek kan vir u sê dat ons komende Dinsdag, die afgelope 2-3 maande, baie konkreet besig is. Ek dink nie ek laat iets uit die mou, wat is nou weer die mooi spreekwoord nie, maar ek kan vir u sê, ons kyk onder andere na
En dan moet u nie skrik nie, want ons moet as gereformeerdes in hierdie land ook baie nauwer saamwerk. Maar ons is bezig om te kyk enerzijds na iets in Muizenberg in die Kaap, die George Whitfield College, wat meer evangelies is, en aan die ander kant ook na die theologische school van die gereformeerde kerke in Potchefstroom. En laat ons dit maar vir mekaar sê, die gereformeerde kerke is nog baie nader aan die woord en baie nader aan die belydenisskrifte. Maar ons gaan nou nie die kat uit die mou laat nie. Ek gaan nie nou in die volgende skyfie vreeslik daarop in nie, maar ek wil maar net gauw vinnig net sê, hier op die middelste, wat noem ou hierdie stippel koelkies of bullets, ontwikkeling in Europa, Nederland, die verligting en te veel klem op die intellektuele. Ons is weer, die pendulum swaai maar heen en weer, heen en weer. Ons is van oormatige emosie na oormatige intellect en rationele dinge, is ons op die oomblik met ons theologie oormatig by die rationele in plaas van in die sentrum te wees. Dis daar die pendulum. Dit wil sê, ons wil met ons klein koppies die grote God probeer verstaan. As jy miljoene theoloë by mekaar kry, gaan ons nog nie hierdie grote en wonderlike God kan peil of verstaan in sy grootheid, in sy wonderlikheid, in sy alomteenwoordigheid en sy alwetendheid ooit verstaan nie. Daar was in 1862 'n liberale stryd. Ek gaan nie op detail in nie, maar wat daar ook gesê is, tot hiertoe en nie verder nie. En ons is waarskynlik nie baie ver daar vandaan nie. Ek gaan net baie vinnig opsies vorentoe. Ons kan die werklikheid ontken, dit wat Johan Ernst ook na verwys het. Dis geen uitweg nie, ons kan mekaar skeldname noem en etiketeer. En ek weet, ons is mense en ons is geneig daartoe. Ons kan op mekaar skree en beledig. Broers en susters, een van die wonderlike waardes wat ons ook in Kairos nastreef, is binnen die feit dat ons maar mense is, dat ons sê, ons gaan op die hoogste vlak funksioneer. Ons gaan met styl en met waardigheid en nie met 'n klomp liegstories nie en met integriteit probeer funksioneer binne die beperkinge ook van ons menslike swakheid. En aan die ander kant wil ek vir u sê, die woordvoerders van diegene wat al meer 'n liberale pad, en kom ek sê maar reguit vir u, die kerkleiding, vooral van die algemene synode, is ek diep en maar nogmaals diep bekommerd oor. En hulle is maar so klubstyl wat dikwels gevolg word van, ons bring maar ons maaties in hierdie systeme. Ek sê dit in respek. En ons moet onderskei tussen die sosio-politieke oorwegings en die teologiese redings as daar dan spanning kom. In alle liefde teenoor ons broers en susters in die APK, maar 1986 was grootliks vanweë politieke redes. 1853 met die hervormde kerk, grootliks vanweë politieke redes. 1859 toe gereformeerdes wegbeweeg het, was dit teologiese redes. Dis nou ook nie politieke redes nie. Daar is eintlik niks politiek hier ter sprake van sappe of natte of ter groepering ook al gelukkig nie. Maar dit gaan oor teologiese redes, dit gaan oor die woord van God, oor die boodskap van die evangelie van die lewende God in Jesus Christus. Stylvol in liefde en waardigheid. Hoe hanteer mens dit by die volgende skyfie? Ons moet foute erken te midde van die magspel. En laat ons maar vir mekaar sê, ook die kerk is vol van magspel. Ons hou nie daarvan nie, ek persoonlik hou glad nie daarvan nie, maar mense is maar magsbelus. Theologiese opleiding het ons spoor, skuldaanvaarding, dat ons sê, peccavi
ek het gesondig. Ons moet dit ook sê in ons swakheid. Maar ek dink die kerkleiding en diegene wat rigting bepaal moet dit sê, ons het gesondig voor die Here. Volgende punt, die breekpunt, al dan nie. In Kairos ywer ons nie vir 'n breekpunt nie. Ons wil nie skeuring hê nie. Maar dit is bitter, bitter naby. Dat daar 'n breekpunt gaan kom van of te sê ons gaan reformeer, ons gaan terug saam met mekaar na die woord van God toe, ons gaan terug na God toe, of dit kan dalk gebeur. En weet jy wie gaan verantwoordelik wees daarvoor? Nie Kairos, nie u en ek, wat weet waaroor die evangelie gaan deur die genade nie, maar dis die kerkleiding wat 'n deel van die NG Kerk die kant toe gaan neem. En julle en ek gaan oorbly saam met ons almal saam, wat weet ook deur die pad van COVID waaroor die lewe gaan. Ingrypende reformatie. En dan moet ons kyk, en Dr. Prof. Dominitio sal ook daarna kyk. Volgende skuifie, net doodgewoon, net die belangrike net te sê, kom ons kom tot 'n punt, mense is moeg vir hierdie stryery wat in die kerk aangaan. Moeg vir sy agendapunte, in plaas van die hoofagendapunte van woord en van God en van die evangelie in hierdie komplekse land Suid-Afrika waar te maak. Ons moet of kies vir regsinnigheid, gesonde visie op God en sy woord en die evangelie, of vrysinnigheid, liberalisme. Ek gaan nie eers daai laaste twee punte nie, net die laaste twee skuifies terug na die woord en die belydenis in 2021. Kan ek vir jou sê, my broer en suster, my vriend en my vriendin, dit open geweldige visioene op samenwerking binne ons NG Kerk familie. Besef u dat die Indeer Kerk, die Reformed Church in Afrika, baie diep bekommerd is. Skus op. Baie diep bekommerd is. Net kyk of dit nie die bankbestuurder is nie. Skus op. Jammer daarvoor. In elk geval die RCI, die Indeer Kerk, selfs op 'n sekere manier die Verenigende Gereformeerde Kerk, baie nader aan basiese aspekte. Dit open geweldige visioene op samewerksbande in Suid-Afrika. Weet u hoe ons gaan uitreik na mekaar as die liggaam van Christus? Ander mense wat ons nie altyd so waardeer nie, maar Methodiste, Baptiste, selfs ons broers en susters in die charismatiese tradisies, was ongelooflike potensiaal van samenwerking van mense wat sê, terug na die woord toe. En dit is waarskynlik waar rondom ons gaan saam beginne staan, terug na die woord van God. Dit open geweldige visioene op God, sy koninkryk en die ewigheid waarheen ons op pad is. Totdat ons eendag, sover ons dit verstaan, letterlik, lichamelik, met verheerlikte lichame sal opstaan. En nie maar net dit as 'n simbool beskou of dat Christus sy lichaam die rowers gesteel is in die graf in Jerusalem of deur die honde opgeëet is, so sommige van my kollegas gesê het. Verskriklik. Die laaste skuifie, soos Martin Luther sê ons, hier staan ons, ons kan nie anders nie. En dan die belangrike, so help my God. Dit moet ons gebed wees, so help my God op die pad vorentoe.
Hoe gaan ons met stijl, met waardigheid, uitkomst vind? En nie oor 20 jaar nie. Maar, wat mij aan betref, sonder om oorhastig te wees, hoe gauwer, hoe beter. Want die skade is enorm. En toe het ek bykie met Latijn gespeel, Sassel 2, Secunda, kan inderdaad ook van hieruit prima word, eerste word, om in hierdie streek, in hierdie synode ook een boodskap uit te dra, in hierdie tsunami van inkeer. Ek wil vir u sê, as ek oordeel en kyk na wat alles gebeur, is hier een tsunami aan die kom, en reeds aan die gang. As ek net hoor, hoe dat selfs die afgelopen week gesê is, ons gaan een alternatieve mentorprogram by een gemeente in Pretoria vir ons theologie studenten skep, want hulle word nie deur die curatorium genoegsaam begelei nie. Die lichaam wat oor ons as docente en oor hulle as student toesig hou. En dan net finaal te sê, want God drie enig en sy woord is en bly die enigste prima tot in ewigheid. Prys die Here, soli Deo gloria, God leef, God regeer, God is met ons op pad, God het begin, want uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Baie dankie.